Vanoggend sit ek hier en dink of ek hierdie getuienis in Engels of Afrikaans moet doen en ek het gedink, weet jy wat, ek sal dit in Afrikaans doen eerstens. Miskien sal ek later in Engels ook ietsie record. So vir die wat my goed ken, sal weet ek vir die laaste 3 jaar sukkel verskriklik erg met my knie. 2 jaar terug, van 'n mediese standpunt af, het die dokters vir my gesê ek sal al twee knieë moet vervang, dringend. Het hulle het op daai stadium gesê kan nie langer as 6 maande vat nie. En ek het begin pynmedikasie drink. Skedule 4. Pynmedikasie, so cocktail van die goed. En dit het gehelp. Dit het gehelp dat ek kan meer normaal funksioneer, maar dit het nie die probleem weggevat nie en dit het ook nie die pyn weggevat nie. En na 'n jaar wat ek in Dar es Salaam spandeer het en 'n klomp goed deurgemaak het daar, het my rug 'n soortgelyke probleem ontwikkel. Soveel so dat my L4, 5 en 6 been op been is. Die sciatica nerve druk vas en met tye het my heupe so seer geword dat ek kon nie sit of lê of enigiets doen nie. Pyn wat 'n mens nie vir iemand kan regtig verduidelik nie. Dis 'n pyn binne in jou wese, as ek weet nie hoe om dit anders te beskryf nie. Pyn wat jou met tye in trane laat uitbars as niemand kyk nie. En dit het op 'n stadium so erg geraak dat sonder pynmedikasie kon ek myself nie aantrek nie. Ek kon nie meer gym nie. Ek kon skaars 30 meter loop. Never mind. Met pynmedikasie was dit vir my hel om saam met iemand in 'n mall te loop vir 15 minute of 20 minute of 'n halfuur. Ek het dit gedoen ter wille van wie ook al wou gehad het ek moes saam met hulle dit doen. Nie omdat dit vir my 'n plesier was nie. En 'n klompie paar maande terug het iemand my gekontak, het Wayne Price my gekontak. Ek weet nou nie hoekom wil ek sê iemand nie. En gevra of ek sou dit sou oorweeg om te probeer deel wees van die span, the power team wat die Big Pool doen. Nou vir julle wat my volg, obviously het dit nou al gesien en is al verveeld seker daarmee tot 'n mate. En weet julle wat, my aanvanklike antwoord in hom in die gesprek was: "Wyn, ek sal dit baie graag wil doen." Ek het toe nou al notisie geneem van the Big Pool en ek ken sy storie oor the Big Pool in 2003 met hy het meer as een keer al in sy lewe teenoor my getuig oor van die miracles wat gebeur het op daai trip en so aan en so aan. En in elk geval, ek het aanvanklik nee gesê en hy het my oortuig om daaroor te dink en nog voor ek die foon neergesit het, het ek in my gees ervaar dat die Here sê vir my: "Doen hierdie ding." En weet, ek het so half bietjie gegiggel in myself, want ek het geweet fisies, biologies is dit nie moontlik nie. Ek het daarna vir 'n walk gegaan van 'n halfuur en ek het nog gegaan vry. Op daai stadium is daar 'n groot verandering in my lewe gewees van 'n relationship perspective af. En ek het gegaan van in finansiële nood wees na finansieel geruïneerd wees. En ek kon nie verder die medikasie bekostig nie. Vandag weet ek dit was in die Here se plan. Nou dit maak seker nie sin nie, maar ek het gaan bid daaroor en ek het vir die Here gevra om my knie aan te raak en my knie te genees, en die Here het 'n snaakse ding gedoen en vir my gesê, "I will heal you through every step that you take." In die voorbereiding van hierdie ding. En weet julle wat? Kort daarna kon ek 'n uur gaan stap. Ek dink dit was 'n uur en 20 minute, toe gee my bene in. En kort daarna het met en ons bid vir my bene en salf my bene just about daagliks. En kort daarna kon ek vir 3 ure loop en toe vir 4 ure, waarvan die laaste uur, uur en 'n half gewoonlik net excruciating is. Maar ek kon dit doen. Saterdag wat verby is, met die evaluasie vir die Big Pool en om te kyk, weet, of ons in die span 'n plek sal kan hê, het ek collectively 8 en 'n half ure geloop vir die dag, waarvan ons 4 en 'n half ure in die net was besig om te trek. En jy weet, ek het gedink ek sal hierdie getuienis los vir later, maar ek sit vanoggend in die kar en ek wonder en ek besef net wat 'n miracle is besig om te gebeur in my liggaam, en ek weet hierdie raak nou 'n lang ding. Maar as jy kan besef dat ek het gegaan van ek kon nie myself aantrek nie. Mense moes my help om my onderbroek en my kouse aan te trek, want ek kon nie by my voete bykom nie. 'n Jaar terug toe ek, dis presies 'n jaar terug. Ek is nou presies 'n jaar en 3 dae terug in Suid-Afrika. En om te gaan daarna toe om 8 en 'n half ure te kan loop, waarvan jy 4 en 'n half ure alles insit om 'n trok getrek te kry saam met die span, dan besef jy die miracle working power of God that is busy manifesting in your body. Ek het net gedink ek wil dit graag deel.